Goedemorgen, dit is donderdagochtend, die 30ste November 2023 en ek groet julle hier vanuit die bergachtige dele net suid van Windhoek. En vandag is die laaste dag hier in Namibië. Gisteraand het ons klaargemaak met my gesprekvoering met die lede, die boekbekendstellings en vandag is het dan terugry weer dan na ons wereld toe. So ek gaan nie vandag te besig raak, te veel sê nie, maar het is altyd so lekker om hierdie gedeelte van die land dan te deurreis, die aangename mense te ontmoet en die lekker diep gesprekke wat daaruit volg. So is ons maar dankbaar dat alles goed afgeloop het en dat ons my kop nou syde toe staan vir die dinge wat daar moet gaan gebeur. Ek het die luisteraars hierdie afgelope week een bykie in die steek gelaat. Ek kon nie al die navorsing doen wat ek wou doen of behoorte gedoen het nie. Ek is so bykie uitvoeling uit met die nietste gebeure internationaal sowel as nationaal, maar ek sal vinnig weer opvang en julle op hoogte bring van gebeure. Dit is echter belangrik dat ons deurgaans onthou dat niks wat ons in die lewe doen, ons kan doen sonder die hulp en die genade van ons hemelse Vader nie. En daarvoor is ons net weer eens dankbaar vir die pad wat ons kan stap, vir die pad wat deur ons geneem is, vir dit wat ons deurgemaak het, om ons dan in staat te stel om wel een boodskap en een boodskap van hoop vir mense te bring. Want hoop is die grootste en belangrikste aspek in die lewe. Want as daar nie een hoop was vir môre nie, sou daar nie vandag gewees het nie. Hoop gee vir 'n mens doelgerigte lewenswyses, dit stel 'n koers op en dit hou 'n mens in rigting. Nou ja, ek sit nou hier en dit is vroegoggend en reeds kan jy die hitte voel, wat baie lekker is, maar daar is so'n koeligheidjie nog ter sprake op hierdie oomblik. En dan weet ons mos, dis hierdie oomblikke net voor die son opkom, terwyl dit lig raak, wanneer die hemelruim oranje kleur, dat ons dankbaar is, dat dinge in ons lewens gebeur, waardeur ons hemelse Vader ons hoop volhou, waardeur hy ons hoop gee, en hoop beskaam nooit nie. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie, verskoon hierdie kort boodskapie, maar ek moet in die pad val syde toe, en ek gesels dan morgenoggend, die 1 December, weer met julle, en kan jy glo, die laaste maand van 2023 het aangebreek. Ons is 31 dae weg vanaf 2024, die jaar wat vir ons waterskeidings gaan inhou, wat baie dinge vir ons gaan bepaal, en mag ons die 2024 binnegaan met dieselfde hoop en genade as waarmee ons 2023 uitgaan. Mooi loop, ek gesels dan weer morgenoggend met julle selfde tyd. Bye.